Ek is hier saam met Rudy by die bekende Noord-Suid biertent. Hoeveel keer 'n week was jy al hier, Rudy? Wees eerlik. Nee, ek was vandag die eerste keer hier gewees. Ons vir Waterkloof kom kyk. En hulle het baie goed gespeel. Bietjie teleurstellend gewees aan die einde. Maar die scrums oorheers en toe ironies genoeg het hulle met 'n scrum aan die einde die game dan net gedraw, maar dit was Hoor hierso, maar wat het julle gedink van daai scrummie van hulle wat reg deur gehardloop het en daai laaste drie gedruk het? Nee. Wat gaan deur mense kop? Nee, blitsvinnig en daar's nie 'n prys op spoed nie, nee. So dit was goed geweest, ongelukkig. Ja. Hoorie, Rudy, wat dink jy sover van hierdie Noord-Suid team? Ek dink is 'n redelike sukses. Ek dink ja, offensief word hier 'n baie nuwe seuns raak gesien. Op Springbok. Ek dink Rassie is seker ook hier iewerster. Maar ja, nee, ek dink is 'n groot sukses. Baie dankie vir jou tyd, spandeer met jou te praat.